Sy lyk asof sy in 'n tydkapsule vasgevang is aan 'n Mart van der Merwe, want ek was ook al gebore. Met Marine. En ek onthou dat dit lyk regtig so. Voel jy al asof jy 63, 64 jaar geleef het? Weet jy, ek sê nou, ek het nou met Dawie vroeër gepraat, sê ek, hierdie ding, mense moet nie sê, ek is verskriklik dankbaar. Om dat jy moet sê, jy moet nie sê ek is 63 jaar oud nie, jy moet sê ek leef nou al vir 63 jaar en dit was baie interessant die afgelope tyd. Ek sien uit na wat voor lê. Tipe van ding. Ja. Maar jy het 'n baie spesiale verjaarsdag, jy verjaar op Vrouedag. Oor die jare, was dit vir jou 'n groot viering? Het jy iets groot daarvan gemaak? Moes jy vrouepraatjies gaan gee om ander mense te inspireer? Hoe het dit vir jou uitgespeel? Weet jy, nee, ek moet sê, in daai opsig is vir my 'n verjaardag is 'n stilword tyd. Ek weet nie, daar's my altyd 'n tipe van 'n herinnering en 'n nostalgie wat intree as dit kom by jou dag van jou geboorte. En ek dink ook, my ma is dood toe sy 50 was. En ek onthou, toe ek 50 word, toe dink ek, nee, genade, grote Griet, Gert, jy voel 16. Dit was nie moontlik nie. So ek het net nou 'n ding, veral van 50 af, dat ek vir elke jaar verskriklik dankbaar is. So vir my is dit spesiaal om net op my eie te wees, op my man of my onmiddellike bloedfamilie. Ja. So ek trek bietjie lager en ek is in dankbaarheid, ja. Jy is 'n baie privaat mens, maar die vroue karakters wat jy al deur jou loopbaan gespeel het, aangesien dit nou Vrouedag is daar een wat regtig, dit is so 'n onregverdige vraag, maar 'n paar wat vir jou uitstaan, wat vir jou regtig sterk vroue was of komplekse vroue, dalk vroue van wie jy nie gehou het noodwendig nie, sonder om hulle te oordeel, maar net wat 'n indruk gemaak het. Ja. Weet jy, soos ek altyd sê, dit is baie moeilik want elke vrou wat jy moet speel, ek het tot dusver, ek net op universiteit moes ek een keer 'n man speel, maar tot dusver net vrouens gespeel. Maar dat jy so lief word vir elke vrou wat jy ontmoet en wat jy moet verstaan en bestudeer en die menslikheid van vroue. Maar ek sal sê, dat was altyd vir my met al die vroue wat ek moes aanraak, die waarvan ek nie gehou het nie en dan was. En jy moet leer, daar's nie iets soos jy kan nie van 'n karakter hou nie, want jy moet juist gaan verstaan wat maak daai mens die boef en wat maak daai mens die lieflike ding. Maar my groot ding is dat vrouens het 'n ongelooflike kompleksiteit. En ek dink daar binne-in lê hulle krag. En ek dink dis wat die mans bang maak. Want hulle weet nie altyd hoe om ons te lees nie. So, nee, en dit het ek ervaar met al die vrouens wat ek gespeel het. Ek kan nie, dit is vir my baie moeilik om een uit te sonder. Maar kom ons praat dan nou oor Landmyn wat nou sy debuut maak by die Silverskermfees. Nie net kortliks, ons kan later weer daar uitbrei, maar Annetjie, dis 'n donker mensie daai. Jy het baie diep gaan grawe om daai karakter na vore te bring. Daar's regtig tonele in die fliek wat vir jou koue rillings gee. Waar het jy gaan soek daarvoor? Kyk, ek het elkeen van ons, glo ek, my werk maak my baie nederig, want jy dien 'n storie eerstens en dan is ek baie bevoorreg dat ek geforseer word uit die aard van my werk om daai verskriklike pynlike delikate struktuur van menswees te gaan ontdek en te soek. Wat maak ons? En ek meen, ek het nie 'n ding oor mans en vrouens nie. Ons het almal man in ons en almal vrouens in ons. Ek is net mense. Dit is waaroor dit vir my gaan. Maar spesifiek met Annetjie was dit vir my 'n groot ding om te gaan soek hoekom? Waarom? En ek het vir die eerste keer was dit vir my ervaring wat ek iemand ontmoet het wat uit 'n leegte bestaan. Sjoe. En dan val jy baie diep en daar's baie onsekerheid as jy besef daar's 'n groot leegte in hierdie persoon wat nooit gevul kan word nie. So haar reaksie op goeters, hoe sy oor goed dink, haar skuldgevoel of haar skaamte oor haarself of haar slaan na ander mense omdat sy leeg is. En dis hel om in te wees as jy so tipe persoon is. En dit was 'n eerste vir my, die karakter wat Nico Skeepers, ons skrywer en regisseur, daar geskep het. So dit was 'n groot voorreg, maar ja, dit is 'n donkerte, maar ek voel
hopelik soos wat Nico ook praat, sy wonderlike stories is dat jy dien menswees en ek dink dis wat ons werk moet doen, dat ons as akteurs of jy skilder, skrywer of akteur is, dat ons net mekaar kan bewus maak, ons almal sukkel. Dis moeilik. Om mens te wees is moeilik. Dis pragtig. Maar ons moet maar baie geduld hê met onsself, maar ook almal om ons. Het het my baie jare gevat om te besef, ek gaan nooit 'n ma hê nie. Het gaan nie vir my gebeur nie soos ander mense nie. Dit was bedend vir ons te die boon. Mama en tannie bed kan nie onderslaap. Kom mama nou. Jy weet sy kom. Sy het gesê sy gaan kom, ja, maar dit beteken nie sy gaan actually kom. Ek het vir julle gesê, okay? Sorry, so. Ek al genooi. Hoe is dit al te verlei? Ja, my suster is op pad. Dis 'n feit. Ons gaan die vakansie geniet. Sy verdien ook om die vakansie te geniet. Ek het die huis langs aan gesien. Dis nou 'n beach house. En mense het my vra wat maak haar so erg. Mama, bly my goedheid. Dan weet ek nie wat om te sê nie. En anders klink ek soos 'n monster. Waarom kyk julle nou so vir my? Sjoe, ek gesels verder met Anna Mart van der Merwe. Die mens kry amper 'n hol gevoel op jou maag. Dit is soos 'n emosionele riller en dit voel asof jy musiek. Ek het nou die voorreg gehad om na 'n paar van die grepe te kyk. Asof die musiek amper soos nog 'n akteur funksioneer in die fliek in. Ja, dit moet ek sê, Nico Skeepers, as hy dis hoe hy musiek gebruik. Dis nie net vir om jou te manipuleer of baie keer gebruik mense mos vir my musiek in films dan is dit om emosies te manipuleer. Nico sal soos met Hen sy eerste film, dat's nie eintlik musiek nie. So as hy musiek gebruik, dan is dit soos jy sê, daar's 'n baie spesifieke rede in 'n tekstuur wat hy wil inbring. Ja. In kommentaar wat hy wil lewer seker. En ek wil hê die gehoor wat dit gaan sien, asseblief julle moet dit gaan kyk. Asseblief oplet net na die laaste 2 snitte wat hy gebruik as die fliek uitspeel. Anna, ek wou met jou praat oor die ritueel om uit 'n karakter uit te kom. Want jy weet daar's baie teaterstukke waar jy doen wat jy vreeslike make-up en jy lyk soos 'n Kersboom, né? En dan het jy 'n ritueel om af te stroop en dan kan jy weer Anna Mart wees. Maar tussen jou en Annetjie, as ek jou nou hierso sien, is daar nie veel gremering wat af moet kom nie. So hoe skep jy 'n ritueel vir jouself? Ja. Weet jy, ja, gewoonlik, jy weet, as jy aankom op 'n stel, die stel en die gegewe en die skiet van die toneel trek jou in die karakter in. En dan as jy huis toe gaan, is dit belangrik om te laat gaan, maar mens bly maar veral tydens die skiet, bly jy maar altyd, jy's maar op bystand tipe van ding. So jy laat nie heeltyd gaan nie, jy sit dit op lou oond die hele tyd. Maar na afloop van 'n film is dit baie lekker om net totaal weg te stap en skoon te maak. En partykeer verander jy sommer jou hare of jy gaan op 'n tripie oor see of jy gaan. Vir my is baie lekker om die berge te gaan stap en net kop skoon te maak. Daar's baie min ekskuus dat ek jou nie rede vir. Baie min aktrises of akteurs wat dit kan doen om net in 'n kamera in te kyk en 'n hele storie te vertel sonder om 'n woord te sê. Kate Winslet is byvoorbeeld een van die mense wat dit doen. Maar daai laaste toneel waar jy vir 'n minuut, meer as 'n minuut, 2 minute in die kamera inkyk. Dit is regtig waar 'n kragtoer. Hoe hou jy jouself gefokus? Wel, daar het jy weer 'n regisseur soos Nico Skeepers wat jou presies sê, jy weet waarna toe ons wil gaan nie meer en dan moet jy. Ja, dit is soos Annie Basson wat die eerste filmervaring met gehad het, was met haar en sy het altyd gesê as jy die regte ding dink dan jy moet so jy moet dan vir jou as hy sê dis 'n toneel, daar's net nie dialoog nie. Maar dit is 'n toneel soos dialoog. So wat is elkeen van ons, jy sit nooit net sonder, jou kop kan mos nooit ophou nie. So jy moet daai storie in jou kop maak. Nou wat ons dink is dat jy formidabel is. Ek hoop dit lees vandag deur almal van ons wat met jou. Baie dankie. Baie dankie dat jy kom kuier.
blou sonkring. Ek weet jammer ek hak vas op hom. ja. Asof dit die apex van jou loopbaan was nie, maar dit was dan maar 'n ikoniese reeks. Ja, dit is ja, 'n heerlike reeks om in te wees en Jan Skols is 'n goeie storieverteller hoor. Ja, en Marina was meer onlangs by die tandarts en dit is hoekom ek toe nou weer vashak op met ek gaan ons staan nie daar. I'm never going to live that one down. Dankie François. Dankie François Terien vir daai een. Ek wil aansluit by jou gesprek nou met Charlene oor daai ding wat jy sê jy leer 'n karakter ken soos 'n mens wat jy ken. Is dit vir jou en was dit nog altyd vir jou nodig om op so diep vlak met 'n karakter identifiseer dat dit amper word jy daai persoon in daai tyd of vir hoe lank jy skiet as akteur? Is dit vir jou belangrik geweest? Nee, ek is nou nie van daai wat weet ek as ek 'n kruk het dat ek loop met die kruk in my eie lewe ook dan of ek hakkel of ek of eet vir nee, dit kan ek ongelukkig glad nie doen nie, die lewe is te kort. Maar nee. Wat ek wil sê, nee, jy weet ek glo altyd vir my as 'n speler teks is die Bybel. Sê ek altyd en iemand het iewers gaan sit en 'n teks geskryf. Dis die rede hoekom ons op daai stel is. Dis die rede hoekom ons op daai verhoog staan en ons goed doen. Dis nie dat ons nou so oulik was en sê kom ons sê hierdie woorde nie. Ons so ek voel altyd daai wil ek kyk wat is dis soos 'n gedig. Jy lees om sê wat is die leidrade? Wat kan ek hier ontdek? Wat wil hy doen met hierdie karakter? Hoekom is die karakter in die storie? Wat is die funksie van die karakter in die storie? Jy weet, hoekom is die karakter se stem nodig in die storie? So jy begin op al daai vlakke en dan uiteindelik my grootste ding werk is ons is maar net mediums. Jy weet dat jy jouself oopstel om te sê kom ek kyk hoe ek hierdie persoon kan verstaan en kan laat gebeur en wees met my instrument. Ek het nie 'n gitaar nie. Ja. Ek het hierdie lyf soos dit nou maar is, in my stem en my hare en my whatever, my siel, my persoon is wat ek moet gebruik om karakter te skep. Ja, so as dit so mag. Ja. Hoe verwyder of amper sê grond, dit klink nou 'n bietjie fluffy dalk, maar hoe grond jy jouself weg van daai of wat is vir jou daai dinge dan wat jy vind dit is tog intensief nie waar nie om in daai rolle partykeer te wees. Ek vir my as kyker sien ek hierdie rol en ek jy moes op 'n hierdie magiese donker plek heen gegaan het wat dalk die geval was of nie, maar hoe flip jy daai switch? Nou dat ek nou al vir 63 jaar lank lewe, is ek so dankbaar vir die era waarin ek gebore is. Dit help my baie. In die sin van dat ek nog met 'n grondpad voor my huis groot geword het, dat ek nie met televisie groot geword het nie en dat as ek my ma brood gebak het en ek moes jy kom by die huis, varsgebakte brood, ek het van Mama gehou. En jy's Mama of jy's nie. Of bovenop. So ek is Mama. Okay, maar in elk geval en dat jy inloop in die huis en jy mag nie in die huis jou broodjie eet nie want jy gaan krummels mors. Jy moet op die agterstoep gaan. Ja. En ek gaan nou vir jou sê tot vandag toe as ek van die wiele kom af. Ek weet nie hoe om dit te hanteer nie want ons is grootgemaak kinders word gesien en nie gehoor nie. Ja. So ek kom af van daai generasie, maar dat ek eintlik al was dit miskien beklemmend, is dit eintlik die ding wat my anker. Dan sit ek myself net op die stoep met 'n lekker Mama broodjie. Jy hoef oor niks te bekommer nie, jy's veilig in die wêreld. Dit gaan net aan die gebeur. En daar's mooi dinge om jou ook. Is jou bedryf en ek is 'n bietjie inzoom dalk daarop. Is dit jou volgens jou? Is dit gesond? Is daar ruimte? Ek bedoel daar's baie veranderinge, mense, daar's hierdie nuwe geslag wat ons dan nou van ons praat mos altyd oor die volgende geslag asof ons nou nie dinge gehad het in ons groep wat verkeerd was. Dink jy dis is op 'n gesonde plek? Ek dink is op 'n gesonde plek. Ek sou sê oor die kreatiewe talent wat ons het. So dan moet ons belê hoe ons ook al kan, maar ons moet besef die tyd waarin ek groot geword het, was dit amper 'n meer tasbare, veilige omgewing en baie gestruktureerd waarin jy akteur kon wees aan 'n geselskap behoort. Vandag is dit oop. Moeiliker. Dis so demokraties, hierdie ding met stroming, hierdie ding met sosiale media, met die tegnologie, met KI, met alles. Ek dink dit is 'n baie ongelooflik angswekkende wêreld waarin mense kreatief moet wees. So ek dink regtig waar ek sou nie sê dis ongesond nie. Ek dink net dit is angswekkend by tye en ek haal my hoed af vir hierdie kinders. Soos in Nico Skeepers nou, want ek praat nou daaroor. Ja. Maar wat net moedig aangaan.
ja, en hulle ding doen. Ja, absoluut. Soos wat jy ook het in die weg vir baie mense gebaan het. Dis vir my heerlik met jou te gesels. Ek los jou in die bekwame hande van die Heer Dawie Rood. Dankie. Ja. Is dit veilig? Annemar van der Merwe, uiteindelik my beurt om jou te gesels. Jy en Shaline nou nog gepraat oor die kompleksiteit van vroue. Ek moet vir jou sê, my kollegas het hierdie vreeslike ingewikkelde moeilike vrae aan jou gevra en ek kan nie sulke moeilike vrae vra nie. Nee, dis lekker. Maar daarom gaan ek makliker vrae vra. Ja. Maar die teenoorgestelde van die kompleksiteit van vrouens is natuurlik die eenvoud van mans. Is dit wat julle vrouens doen? Kyk julle al so agter, skinder julle agter ons oor hoe eenvoudig mans is? Ek dink dit nogal so. Ek was een keer by 'n dames tee en die vriendin van my se mamma was daar. En sy het ons jong vroue nou hoor praat oor die mans en hy doen dit en so. En ek het vir hom dit gesê en so en toe het sy net een oomblik so sy het gesê julle, die tannie gesê, julle is hopeloos te eerlik met julle mans. Ek laat dit daar. Nee, wat ek moet vir jou sê, dis wat ek vroeër gesê het. Vir my is dit mense. En ek dink as jy 'n verhouding het met jou man of wat ook al of wie ook al, dan is eerlikheid is maar die beste ding. Ja nee, ek het net so vermoed dat mense kan nooit verstaan as man moet ek vir seksuele om vrouens te verstaan. So ek dink ek het my liewer opgehou om dit te doen. Ja. Ek wil ook nou 'n vreeslike komplekse vraag aan jou vra, want hulle het nou die moeilike vraag vir jou gevra. Ja. Almal vra nou die vraag so speel jy nou die rol, trek jy nou die rol aan en raak jy die persoon en nee en daai en so. Wat 'n vraag wat ek eintlik wil vra, wat vir my nou nogal iets wat ek nog altyd oor wonder. So jy speel 'n rol, maar jy speel 'n rol relatief tot ander karakters. Ek meen in verhouding met ander. Tot hoe mate het die ander karakters se invloed op jou karakter? Nee, dit is 'n baie briljante vraag. Dink jy so? Nee, dit is absoluut kyk, selfs al vat jy 'n verhoogstuk. Sien nou maar jy Romeo en Juliet. Okay. En jy speel nou Juliet. As ek die speler teenoor my, ek is nou te oud daarvoor, maar kom ons sê nou, wat Romeo dit definitief gaan bepaal hoe my Juliet is, ook jou regisseur en die ander spelers. Nee, dit is die inligting wat van daar af kom help ook jou karakter skep. As ek oor 10 jaar Juliet speel en daar's 'n ander Romeo, dit onmiddellik skuif daar teksture en dinge. Ja, nee, dit het 'n groot impak en dis die lekker ding van vir my. Dis hoekom ek nie een persoon goed doen nie. Dis die skep saam met ander mense. Jy begin met jouself, die karakter en jy bou uit, maar die grimeerkunstenaar, die jou klere wat hulle vir jou aantrek, die ander spelers, alles help skep. En ek wil vir julle sê, nou, wat mense nou nie, ons gaan vinnige breek vat. Wat mense nie weet nie, dit is eintlik maar karakters hier by ontbytsake ook. Ja. En jy weet, veral die een karakter wat ons almal heeltemal hier onder die duim hou, Shaline. Ons gesels vinnig klaar. Ek is jammer ons tyd is amper klaar. Maar ek wil tog dit vir jou vra. Ja. Jy het nou hierdie bewondering, soos ons almal nou maar, vir die mense, toe jy 'n jong akteur, jy is nog steeds jonk, toe jy jonger was. Dankie. Toe jy begin het, ek was hulle so. Toe jy hierdie bewondering gehad vir mense in jou bedryf. En vandag het die mense hierdie verskriklike bewondering vir jou. Is dit anderster vandag? Ervaar jy dit anders dat die bewondering vir mense wat hierdie goed bereik het? Jy's 'n ikoon vandag. Nee, mense moet nou nie aangaan nie, Dawie. Dit is mense werk nou maar net en jy's maar as goed as jou laaste show. Nee, wat ek wil sê is ek is baie dankbaar. Ek het ongelooflike ervarings gehad in my tyd in hierdie bedryf, maar ek vind wat vir my anders is vandag, dis baie meer demokraties as jy met jong mense werk. Toe ons begin het, jy weet, jy was so angstig, Louis van Niekerk of Marius Weyers of en jy het nie die moed. Ek vind die jong mense vandag is heerlik. Hulle sal na jou kom en goed vra en dis baie meer oop en hulle het baie meer selfvertroue en hulle het ook vir my, daar's 'n vryheid waarmee hulle werk wat my inspireer. Daar's daai, want ek is altyd, genade, gaan ek dit regkry? Whatever. En hulle het oor die genot van kreatief wees. Dis wat die jong mense my leer. Ek dink jy's verkeerd, hoor. Ek jy toe jy begin het in die bedryf het jy dieselfde gedoen. Jy kan dit miskien net nie onthou nie. En nog steeds is daardie ikone. Ek was te bang. Nee, ek was te bang. Nee, dit was 'n onbekende wêreld vir my. Maar in elk geval, maar ek hoor wat jy sê. Nee, die jong mense vandag het 'n lekker energie, hoor. Ja, meer 'n bevrydende, hulle is meer bevry. Vertel my net, ons tyd is nou klaar, maar ek wil tog dit vir jou vra nou. Vanaf daar die meisietjie van Vredendal tot waar jy nou is vandag. Sou jy 'n ander paadjie wou geloop het? Nee,
ek is baie dankbaar vir die pad wat ek kon loop. Ja. As die enigste ander ding, as ek nie die telegram van Universiteit Kaapstad gekry het dat ek kan drama studeer nie, ja, ons sal alles met onderskrifte sit wat 'n telegram is, maar dan dan sou ek sou graag argitektuur. Is nogal, ja. Ek is seker wat jy ook al sou gedoen het, nou, sou jy 'n ikoon geword het soos jy is vandag. Davie. Luister, Daai checkie het deurgekom, hè.